Ek is baie opgewonde vriende oor ons derde sendingweek wat ons as Gereformeerde Kerk Randburg en Cross Culture Church saam kan hou. En ek wil net dat ons onthou, ons hou nie 'n sendingweek om al ons sending goeders in te prop in 'n week nie. Ons is 24/7 al 365 dae van die jaar geroepe mense van die Here om getuies te wees in ons elke dag se leef en se woon en se werk. En dis juist waarvoor die week is, dis om my en jou geleentheid te gee om daaroor te dink en toegerus te word. So kom hierdie twee Sondae, die 5de en die 12de, en gebruik hierdie geleentheid dat die Here jou opnuut kom oortuig van jou roeping. Ons het 'n spesiale fokus op getuie wees in moeilike omstandighede in die Oekraïne. So ons het vir Here Hakenbord wat met ons kom praat. Dinsdag en donderdag van die week wat kom, het ons vir Tannie Dienie Esternhuizen, Michelle Potgieter. Michelle is in die Oekraïne, in 'n klein dorpie Rennie waar sy 'n getuie is en werk. Gewone mense wat uit buitengewone goed doen. Woensdag aand gaan ons saam bid vir die sendelinge waarby ons betrokke is en sommer net onsself aan die brand bid. En dan Saterdag gaan ons Hammanskraal toe, bietjie uit ons konteks uit, om saam met oupa en Kuana te gaan werk in Hammanskraal en te sien wat hulle daar doen. En dis ons sendingweek, so asseblief gryp die geleenthede aan. Kom woon soveel as moontlik van hierdie goeders by, sodat die Here jou opnuut kan oortuig en toerus vir hierdie wonderlike, heerlike roeping. Sien julle in die week.